Welkom terug met die oordeenking. Het was vir my verskriklik lekker om hierdie week saam met jou te kuier en bietjie na Jesus se woorde te kyk en 'n deel te maak van my lewe en ek hoop jy kon dit ook met jou lewe doen. En ons sluit hierdie week af met Johannes 8 vers 34. Jesus het geantwoord: "Ek verseker julle, elkeen wat aanhou sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. Die slaaf bly tog nie vir altyd in die huis nie. Die seun bly wel vir altyd." Ek weet ek en jy sonde word so mooi bemark en verpak dat dit eintlik lekker lyk. Laat dit dink maar wow, ek wil dit doen want dit lyk so lekker. Net soos wat dit baie keer in hierdie teks gelyk het, dink ek vir 'n kind in die huis, 'n slaaf, dit moet lekker wees. Hulle kom en gaan, hulle hoef nie elke aand in hierdie huis te bly nie. Maar dit is 'n valse prentjie. Ons sien die slaaf staan buite en dink ek wens ek kon 'n kind wees in hierdie huis. Ek wens ek kon in hierdie huis bly, maar nou moet ek gaan. En dis wat sonde doen is dit laat ons 'n valse beeld gee van ons dink maar ek is eintlik okay en soos die Engelsman sal sê, I'm living the dream, maar eintlik doen ek nie. En 'n slaaf bly nie in die huis nie, as 'n tyd waar die slaaf moet uitgaan en die slaaf het nie die voordele wat die kind het nie. Die slaaf kan nie alles doen nie, die slaaf kan nie na die vader toe gaan en 'n guns vra en sê help my hiermee nie. Die slaaf doen maar die werkies wat vir hulle gegee is. En wat Jesus hier sê is, solank sonde jou baas is, solank bly jy 'n slaaf. Wie is jy? Is jy 'n slaaf oor dit wat jy doen? Of is dit vir jou hoe belangrik jy is wat jy doen? Of is jy belangrik omdat jy kind van God is? En jy is belangrik in God se oë omdat jy kind van God is. Moenie langer 'n slaaf bly nie. Moenie laat 2017 net nog 'n jaar wees waar jy 'n slaaf was van jou werk of 'n slaaf was van 'n ou gewoonte of 'n sonde of iets wat jy nie wil afskud nie want jy dink dis 'n beter lewe. Die regte lewe is om 'n kind van God te wees en al partykeer voel dit vir ons swaar en moeilik, want dit lyk nie of ons het geniet nie en dit moenie so wees nie. Want wanneer jy maar daai vryheid leef en weet ek se kind van God, leef jy met 'n ander vreugde wat vir hierdie wêreld baie keer onverstaanbaar is. So gaan vandag en gaan dink bietjie, waar is ek 'n slaaf? En kom los van dit. Want jy en ek is kinders van God en dis die grootste titel wat ons ooit kan hê en kan dra om 'n kind van God te wees en hy het dit vir ons gegee. Hy noem ons sy kinders. So moenie langer 'n slaaf bly nie, maak nie saak wat dit is nie, sorteer dit uit, sê nee en hou op om 'n slaaf te wees vir daardie sonde en weet jy's 'n kind van God. Ek wil graag saam met jou bid. Hemelse Vader, ek wil bid dat jy ons sal vrymaak van leuns. Leuns wat die sonde vir ons vertel en die duiwel vir ons vertel en sê maar hierdie is lekker, doen dit. Almal doen dit en dis hoekom dit so lekker is en maar ons weet dit bring verwydering, dit bring hartseer, dit bring pyn. Mag ons besef, maar ons ware identiteit lê daarin dat ons kinders van U is. U het ons gekoop met U seun se bloed en het ons deel gemaak van U familie en gesê julle is my erfgename. Here, ons wil kinders wees wat in U huis bly, soos die Dawid ook geskryf het tot in lengte van dae. Al die dae van my lewe wil ek in U huis wees en mag U dit wat ons slaaf hou vir ons uitwys en mag ons dit begin besef en dit aanspreek en dit loskom af van in ons lewens. Prys U daarvoor en dankie dat ons U kinders genoem mag word. Dankie Here, ek bid dit in Jesus naam. Amen. Kind van God, gaan geniet jou naweek en weet wie jy is en dat jy nie 'n slaaf hoef te bly in hierdie sondige wêreld nie. Lekker naweek, geniet die dienste en as jy nie by 'n kerk betrokke is nie, gaan soek 'n plek waar jy jou geestelike tuiste ook kan vind en betrokke kan raak. Mooi bly.